die 2018 Sari voorblad gesig is. Everie Gieselbach. Vir my as redakteur van Sari is daar niks wonderliker as om 'n leser op die voorblad te hê nie. Want die leser is Sari. Ons skryf vir haar, dis haar styl, dis haar drome, dis haar vrese, haar vreugdes. So sy verteenwoordig absoluut 100% Sari. So as jy nou na hierdie voorblad kyk vir Oktober, kan jy maar sê dit is 100% Sari. Op die ou end is dit net jy voor die lens. Jy gaan vir die kamera van jouself gee. Daarmee kan ons nie help nie. So hierdie hele proses, hierdie journey experience kan mense sê, het ons baie geleer van onsself en vandag ook hoe ek voel oor hierdie oomblik is nog steeds onvergeetlik en ek moet nog steeds wakker word. So nee, ek het geleer van myself en meer op te wees en aan myself en myself te vertrou. Mense my vra, wie lees Sari? Wie is die leser? Sê ek trots. Hier is ons leser. Hier is sy. Sy en ter duisende lesers soos sy. Dit is die gesig van Sari. Om die laaste 10 finaliste te kies is 'n baie lang proses. Ons werk vir weke daaraan, want ons kry ter duisende inskrywings van oor die hele land. So ons deel in spanne op en ons dan bring ons dit geleidelik af van 7000 na 5000 na 2000, 1000, uiteindelik 500, 250. Uiteindelik totdat ons 10 finaliste het. En gewoonlik daai 10 finaliste is van verskillende ouderdomme en verteenwoordig die hele land. Want die inskrywings kom ook van die hele land af. Elke klein dorpie, ek is seker daar is nie meer 'n klein dorpie waar daar nie 'n inskrywing vandaan gekom het nie. Dis baie opwindend. Dit is die maklikste wedstryd om voor in te skryf. Jy kan regtig, daar moet net 'n begeerte wees om op die voorblad te wees. Of om te sien, hoe gaan jy die uitdaging aanpak? Of hoe dit is om voor die kamera te verskyn. Jy weet, ek dink baie vroue het 'n klein dogtertjie droom om miskien op 'n voorblad te wees. Jy kyk na voorblaaie van mooi tydskrifte en jy dink, ek wonder hoe sy eks gelyk het. Nou hier het hulle nou die kans om te sien hoe hulle moontlik kan lyk. Maar dis 'n tawe reis, né? Ek wil om die top 10 te maak uit duisende elke jaar is quite something. Dit vat baie en dan word hulle in die ateljee gesit voor 'n kamera wat hulle nog nooit gedoen het nie. So dit is senuitergend. Hulle stamina word getoets, hulle senuwees word getoets, so dis regtig nogal die tawes wat bo uitkom. Ag, die dag is baie mooi. Ek het nie verwag dat ek sou wen daai kategorie nie. Dit moet nog steeds insink. So dit sal seker môre, ek sal môre besef dat ek wel gewen het. So dit was nee, dit die dag is baie mooi. So vir die toekoms weet ek nog nie wat ek gaan doen nie, maar ek wil positiewe energie of positiewe, nie positiewe praatjies sê, maar vir mense inpak gee, vir al ons jong mense om 'n kans te vat, want jy weet nooit wat kan gebeur nie. En vir en toe miskien is SA die volgende stap, so ja.